I got vaccinated 2 weeks ago. Ek het die Johnson & Johnson enkel dosis vaksin die 18de Maart gehad. Le vaksin. Al tofo. Le COVID-19. Ndilthathile. Ek het die vaksin verlede week het ek het gehad. Decide ukuthatha i vaccine because ndibabonile abantu bebhubha. Ek het dit die oggend so net voor 10 gekry. Mens dink so 'n bietjie daaroor, wonder jy wat is die pros of dit nou gaan goed wees of wat gaan sleg wees. Daar is ook baie mense wat dit net nie neem nie omdat hulle net nie seker is nie en net hulle net eintlik wil kyk hoe dit uitspeel met ander mense voordat hulle die kans gaan vat om dit te neem. Die tweede dag het ek my hand toe en hulle was bang van my kollegas want van hulle kom op dit is net soos ek, hulle is baie van hulle is diabetes en so aan. En toe sê ek as ek niks word kom, ga jy ook niks voor kom en ek het niks voor gekom. My kop wou glad nie werk vir die dag nie. Maar net vir die dag, volgende dag was ek weer my ou self. In die middel van die nag het ek wakker geraak met lyfseere en opgestaan en 2 panadies gedrink, verder geslaap en ek was die volgende dag alright. Ek het geen neeweffekte gehad nie, is maar net my arm wat bietjie seer was. Ek is 'n high risk persoon. So ek het comorbidities en dit is seker maar die beste ding wat ek kon gedoen het. I didn't experience any side effects, so very minimal, like slight body pains, but that was it. Alhoewel jy die siekte weer sal kan kry, dit jou gaan waarskynlik vrywaar van ernstige siekte. Al die studies het bewys dat dit veilig genoeg is en jy kan dit maar neem. Dit sal 'n groot verandering bring. Van 'n mens hoef nie bang mee te wees om winkel toe te gaan nie. Jy hoef nie bang wees om klein geld te ontvang. Jy hoef nie bang wees om ATM toe te gaan, want dis alles wat 'n mens aan dink. En ek sal werklik waar vir almal aanbeveel as hulle 'n kans kry om dit met oop arms te aanvaar. Hierdie is die een manier waarop ons weer 'n bietjie normaliteit in ons lewens kan terugkeer. The role of the vaccine is to lessen the severity of COVID on the body. Ek het die vaksin geneem omdat ek nooit weer COVID wil hê nie. In eerste plek want ek was verskriklik siek. It is safe to use. It's going to prevent you from getting terminally ill. There is help for us now. It can save lives. There's hope now. I feel happy about the vaccine. Dis niks om oor bang te wees. Ek sal liewer banger wees om weer COVID te kry as om die vaksin te neem.